Goeiemôre broeders en susters. Ons gaan so lank begin. Hier is toch mense wat met drips en draps inkom, maar ons begin nie dan soos van ons tyd af, so ons gaan hulle geruimtyd gee. As jy inkom, kom sit gerus, skryf jou plekkies of jou wat plekkies voor. So dit gaan so 'n bietjie so gaan. Ja, die spoelkinders sit allemaal achter. Ja, so. Dan kom sit gerus. Ek wil soms open, maar voor ek open kan ek dalk net sê, baie welkom vir almal wat hier is vandag. Ons is baie dankbaar dat hier so baie van hier is vandag, wat dit aanbetref. Maar sonder om dan verder tyd te verwyl, wil ek graag ons open. So, wat die opening aanbetref, gaan ek ons lees uit Efesiërs 5. En Efesiërs 5 is, ek dink, sekerlik, wat word baie keer die bekendste teks in die Bybel genoem, wat oor die huwelik gaan. En ons heel eerste sessie gaan ook oor die Bybelse begronding vir die huwelik, en ons gaan ook hieruit werk. So die van die wat die Bybels hier het, maak gerus saam ook, Efesiërs 5, ons lees van vers 22 af. Jy kan ook op jou foon lees, of ons gaan eintlik met die teks redelik werk nou, so as jy 'n Bybel beskik, as jy nie een het, dan bring nie 'n krisis, dit ons sê op die voor. Ek lees ons van vers 22 af. Vroue, wees aan julle eie mans onderdanig, soos aan die Here. Want die man is die hoof van die vrou, soos Christus ook hoof is van die gemeente, en hy is die verlosser van die liggaam. Maar soos die gemeente aan Christus onderdanig is, so moet die vroue dit ook in alles aan hulle eie mans wees. Manne, julle moet julle eie vroue lief hê, soos Christus ook die gemeente lief gehad, en homself daarvoor oorgegee het, om dit te heilig, nadat hy dit gereinig het met die waterbad deur die woord, sodat hy die gemeente voor hom kon stel, verheerlik, sonder vlek of rimpel of iets dergeliks, maar dat dit heilig en sonder gebrek sou wees. So behoort die man hulle eie vroue lief te hê, soos hulle eie liggame. Wie sy eie vrou lief het, het homself lief, want niemand het ooit sy eie vlees gehaat nie, maar hy voed en koester dit, net soos die Here die gemeente. Want ons is lede van sy liggaam, van sy vlees en van sy bene. Daarom moet die man sy vader en sy moeder verlaat en sy vrou aankleef, en hulle twee sal een vlees word. Hierdie verborgenheid is groot, maar ek sê dit met die oog op Christus en die gemeente. In alle geval moet elkeen van julle ook afsonderlik sy eie vrou lief hê, net soos homself, en die vrou moet die man eerbiedig. Kom ons lees net tot daar. Jy kan net so sit, dan gaan ek ons voor in gebed. Onse Vader in die hemel, ons wil U naam loof en prys, en ons wil U dank vir U goedheid, en ons wil U dank vir U woord, dat U woord vir ons die geheimenis van die liefde tussen 'n man en 'n vrou leer, dat ons dit mag weet. Vader, dankie vir ons Here Jesus, wat vir ons die voorbeeld is van hoe om man te wees in die huwelik. En ons vra dat U ook vandag ons gemoedere sal balsem met die Seun Jesus Christus, en dat U ons huwelike sal verryk en sal versterk. Vader, ons bely dat ons U nodig het in ons huwelike. Ons bid dat U die dag sal seën, seën die sprekers, seën elkeen wat hier is vandag, seën ons deelname, ons vra dit in die naam van Jesus Christus. Amen. So, ek wil graag ons sing van Psalm 45. En Psalm 45 natuurlijk 'n baie bekende psalm wat handel oor die huweliksliefde tussen Jesus Christus en sy bruid. So ons wil vandag afskop met Bybelse beginsels vir die huwelik. Jy het al die programmetjie daar. Maar ek dink,
voor ons begin wil ek net hierdie sê. So, baie van die sit vandag, mens weet eigenlijk nie wat om te verwag nie. Baie van die het mevrou jou half ingepraat om hier te wees. En baie van die sê, huwelik is op 'n goeie plek. Dis dalk vandag op 'n goeie plek, en dank die Here daarvoor. Maar, baie van die sê, huwelik is dalk nie vandag op 'n goeie plek. Maar as dit jy is, dan is jy vandag op 'n goeie plek. Ek dink dit sê ons ook uit die standpunt uit. Ek dink veral wanneer ons met die Bybelse beginsels werk, dan werk mens met, jy weet hoe dit moet wees. En jy gaan dalk sit en voel, maar sjoe, kyk hoe ver skiet my huwelik tekort. Maar ek wil vir jou sê, dit is hoekom jy hier is. En ek dink nie, hier is een wat vandag hier gaan sit wat sê, maar my huwelik is reg en my huwelik is perfect nie. So ek wil jou eintlik aanmoedig om deel te neem, as jy half bietjie skrikkerig is, ons blye is hier, ek dink dis heel wat van ons, wat dalk skrikkerig is, dis heel wat van ons wat hierdie eintlik nodig het. So, en ons weet ook dat ons Here Jesus gekom het, hy is vir sondaars. So, ek wil jou in daardie sin op jou gemak stel. Vandag is nie gereeld as 'n perfekte huwelik nie. Nie een van die sprekers wat hier is, sê die huwelik is perfek nie. So, ek wil jou in daardie sin op gerus stel. Dis hoekom ons die evangelie nodig het. Jesus Christus nodig. Ek wil begin met die gedeelte wat ons gelees het. En ek wil begin met die geheim vir die huwelik. So, ek wil vir julle vra, geef my gou so 'n paar, wat is jou gunsteling fliek? Maar liefdesverhaal, gunsteling liefdesverhaal fliek of boek, ek kan nou sê. So, asseblief, julle moet iets sê. Die vrouens gaan eers gesê, hoor. Ja? Ek het nie gehoor nie. Nee, ek is so bang. Ek gaan nie maar dat ja. Notebook, daar sê. So, kan ek dalk nog hoor? Forrest Gump. Wonderlik is dit 'n liefdesverhaal. Wie is I love you? Ja. Goed, ek is nie 'n fliekkenner nie, maar ek sê gou vir my wat se boeke? Shaun the Sheep is 'n wonderlike ding. Ja. Vir die voëls, wie is skrywer, weet jy? Nee, dis Maar ek Nee, dit is Emma dat sy huisgenoot storie wat jy moet instuur en moet jy fliek op gaan. Goed, ek kom op. By was ons. Ja, dankie. 'n liefdesliedjie of song soos mense wil sê. Wie van julle het dalk 'n liedjie wat julle twee aan mekaar bind, wat julle memories oor het? Rita? Hier wat staan by my bokkie. Hier wat staan by my bokkie. Dit is baie diep in dit was Waar in die wêreld Kitty? die van die wat nie bekend is hier, kom as 'n vrou se naam is Kitty. Ja, en hierdie is, ek weet nie, mense lees nie so baie gedigte nie, maar as daar iemand wat 'n gedig het. Rosa Rosarum. Die berggans het 'n veer laat val. Goed. Mense, so selfs die flieks wat jy van hou, wat nie 'n love story is nie, het baie van hulle 'n liefdeslyn wat tog deur die storie loop. Ons sukkel om mooi literatuur die lig te laat sien, mooi kultuur die lig te laat sien, sonder dat ons ergens die liefde in tussen 'n man en 'n vrou. En ek vra net hoekom is dit so? Hoekom is dit so dat wanneer jy 'n sekere liefdesgedig, wanneer jy sekere woorde hoor, wanneer jy hierdie, hoekom is daar net iets anders? Nou die Bybel sê, die liefde tussen 'n man en 'n vrou is 'n verborgene, is 'n geheimenis. Die Griekse woord wat daar gebruik word is misterie. Die liefde tussen 'n man en 'n vrou is 'n misterie. Nou hierdie
Efesiërs, dis nou wat ons gelees het vanoggend, Efesiërs 5:32, hierdie verborgenheid is groot, so dis 'n groot misterie. Maar die wonderlike nuus is, die Here sê, dit is 'n geheim, en die wêreld, wat die Here nie ken nie, soek dit. Hulle skryf liedjies, maar hulle kan nie by die hart van dit uitkom. Hulle kan nie. Maar, sê hy, ek gaan vir jou in my woord sê, wat is daai geheim? Daar's 'n baie goeie rede, dat ek het so mooi gemaak het. Dit natuurlik kan dit baie lelik raak. Ons gaan daarop so 'n bietjie daarna gaan. Maar daar's 'n goeie rede hoekom dit so mooi is. Ek het dit ontwerp om mooi te wees. So, en daai rede is die geheim. Dis die geheim van die liefde. En laat ons dit net vir mekaar sê, dis 'n genade dat die Here dit vir jou en my leer. En vir baie van u is dit nou baie bekend. Maar laat ons dit nie miskyk wat 'n groot genade dit is om dit te mag weet nie. Dit bevry regtig. Ek is onlangs by 'n tipe van 'n teologiese dag, maar dit het so 'n bietjie 'n politieke kleur gekry. En een van die aantuigings wat daar gekom het van die, sal ek maar sê, van die swart mense wat die dag bygewoon het, is, hulle sê, julle het hierdie goud van huwelik, dit was 'n Christelike dag, julle het hierdie goud van die huwelik, maar julle het dit nie met ons gedeel. Nou, maak nie saak of dit 'n aantuiging is of nie, die punt is net, om hierdie te kan weet, is 'n groot voorreg. Dit lig 'n hele gemeenskap op. En die Here leer dit vir ons. Dit is ook, ek dink, van die dit is die mees fundamentele inligting wat jy kan kry oor die huwelik. En as jy hierdie een nie het nie, gaan jy baie sukkel. Jy gaan baie sukkel met jou huwelik. So wat is hierdie geheim? Die tweede deel van vers 32 sê, ek sê dit met die oog op Christus en die gemeente. En dit is wat die geheim is. Die liefde tussen 'n man en 'n vrou is bedoel om 'n refleksie te wees, 'n miniatuurprent, 'n afbeelding van die liefde tussen Jesus Christus en sy bruid. En ek weet baie van u het met hierdie groot geword, maar van u het dalk nie. En as jy met dit vanaf kan wegstap, dan het jy iets om vanaf te werk. Die verhouding tussen Jesus en sy bruid. My verhouding met my vrou, my man, het nie in die eerste plek myself ten doel nie. Dit wys hier na 'n ander groter verhouding. En dis die verhouding tussen Jesus Christus en sy bruid. En ek is ook deel daarvan, van sy bruid. So, daar het daar 'n miniatuurprent. Nou, ek wil dadelik oor gaan na wat beteken dit prakties? So, hierdie gedeelte in die Bybel spreek dit aan. En die eerste ding wat hy sê is, vroue wees onderdanig. En ons manne hou van hierdie vers. Julle beter luister. So, laat ons net vandag hoor, as jy die woord onderdanig hoor, wat kom in jou kop op? Kom ons vra van die vrouens. Respek. Goed. So, hier respek. Nog, wat kom in jou kop op? Onderdanig. Ja, dit. Ek gesê dat daar verskille is dat op die einde die gesag van die man die dan nie hoof moet wees. Maar ons kan nie ooreengekom word en dan op die einde die man so gesag die hoof. So Pieter het verwys hier na besluitneming. Dat is soms in die huwelik, wanneer daar 'n goeie dialoog is, kom mens op 'n punt waar daar nou 'n besluit geneem moet word. En baie keer wil mans nie die besluit neem nie. Jy abdikeer amper jou verantwoordelikheid, want die ou wat die besluit neem is die ou wat die punch moet vat op jou. En ek dink dis iets waarna sy verwys. Maar ek wil nie die positiewe hoor nie, ek wil ook die negatieve, maar Gerard, dit is nie gerust. Ek wil ook meer positief, want ek dink as jy op die krisie kyk wat sê vir die vrou is, jy kyk wat sê vir die man. En ek dink dis een van die probleme in die samelewing, die mans is nie bereid om daai leiding te neem wat die Here vir gee. Ja. So die man kan wel kyk dat hy hoofstap met die regte lewe. As hy, hier was nog aan, dankie Gerard. Onderdanig veronderstel koning, maar daai ondergedeelte is op die Goed. Sê net vir my, kan hierdie misbruik word? Is dit in ons geskiedenis misbruik? Goed, jy wil sê? Ek dink ons baie gevalle wat hierdie van as jy konteks
aangehaal word en waar die man of so uitgeregeer oor die vrou regiet, nie 'n tipe, weet dat sy koningskap nie, maar jy sal nou my vloere was en jy sal nou dit en jy sal, ek dink mens kry dit nogal baie. Dis nie daai onder. Ja, goed, hierdie is verskriklik teen die kultuur van die dag, dit is net geen twyfel. As jy daar buite gaan skree, vrouens moet aan mans onderdanig wees, gaan jy baie moeilikheid kry. Die vraag is, moet alle vrou aan alle mans onderdanig wees? So, kom ons kyk net wat sê die vers. Vroue, wees aan julle eie mans onderdanig. So, dit is wat, hierdie gaan oor die huwelik. Daar's mense wat ergens by werksplek is, en dan is daar, dan werk hy, dan is sy direkte hoof vir vrou. Ek was al in so'n situasie. Nou, in die werksomgewing, is daar net nie 'n manier wat sy aan my onderdanig moet wees, inteendeel, in die werksopset moet ek aan haar onderdanig. Maar in haar huwelik, al is sy die CEO van Sanlam, nee, dis nie onderdanig. Goed. Hallo? Ek gaan vraag om die lig te werk, want net voor die stuk wat ons nou gelees het, daar in die vorige gedeelte, staan daar, en aan mekaar onderdanig in die vrees van die Here. Ja. Hoe in alle konteks moet ons dit verstaan? Ja, so, daai vers gaan oor die gemeentelike samelewing, so as gelowig is ons aan mekaar onderdanig, mans en vrouens, ons is aan mekaar, ons kyk hoe ons mekaar kan dien. En dit het 'n implikasie vir die huwelik, want my bruid, my vrou, is ook my medegelowige. En in daardie sin is daar 'n vorm van onderdanigheid. Maar ek dink daar is 'n breek in die perikoop, of 'n nuwe gedagtegang wat aanbreek. Hy het nou gepraat oor die gemeente, nou gaan hy en hy praat oor die huwelik. So, daar's 'n besondere verskil dan belang. Hoe moet sy onderdanig wees sy, soos aan die Here? Ons het nou gesê, die huwelik is 'n refleksie van verhouding tussen Jesus Christus en sy bruid, so hoe moet sy onderdanig wees? Wel, soos jy en ek, ons almal onderdanig moet wees aan Jesus Christus, so in die huwelik die vrou aan die man onderdanig wees. So, kom ons kyk na die beginsel van gesag, Romeine 13. So, die wêreld, een van die Satanse strategieë is om gesag af te breek. As jy gesag afbreek, dan het jy chaos. As jy in 'n klas, as die kinders, as juffrou nie meer gesag het nie, dan word dit chaos. Waar dit ook al is, so die manier hoe God orde bring in die skepping is, hy gee gesag. Hy stel hoofde aan. En nou sê hy, een van die instellings wat hy is die huisgesin, die huwelik, en hoe hy dit georden het, is daar's 'n hoof in die huis. En die hoof is 'n man. Maar hoe werk dit? Laat elke mens hom onderwerp aan magte wat oor hom gestel is, want daar is geen mag behalwe van God nie, en die wat daar is deur God ingestel, sodat hy wat hom teen die mag versit, die instelling van God weerstaan, en die wat dit weerstaan, sal hulle oordeel ontvang. So die kind wat in die klas teen juffrou in opstaan is teen die wil van die Here. Sy is die gesag wat nou hier aangestel is. So hierdie geld selfs vir mense wat nie kinders van die Here is. As iemand oor my aangestel is wat nie 'n gelowige is nie, dan gaan ek in alles wat goed en reg is aan hierdie gesag gehoorsaam wees, want die Here stel aan. Goed. Maar dit wat nie goed en reg is nie, gehoorsaam te wees. Goed, jy is heeltemal reg. So, dis onderdanigheid met voorwaardes. Die voorwaardes aan gekoppel, natuurlik. Ek is nie onvoorwaardelik aan jou onderdanig nie. Goed. En nou iets daarvan sien ons in Handelinge 4. Hier kom 'n gesagsliggaam en sê vir Petrus en Johannes, julle mag nie meer preek in die naam van Jesus nie. Die Joodse Raad is regtig 'n gesagsliggaam gewees. En wat sê hulle vir hulle? Of het reg is vir God om julle meer gehoorsaam te wees as God, moet julle self beslis. Maar want vir ons is dit onmoontlik om nie te spreek oor wat ons gesien en gehoor het. Wat sê hierdie disippels? Ons onderwerp ons graag op gesag. Ons is gelowiges. Ons weet die Here stel mense aan. Maar julle moet weet, julle moet ook julle aan gesag onderwerp. Daar's iemand wat oor julle ook aangestel is en ons gaan nou eers vir die Here luister. Ons gaan nie vir so julle sien die hele punt en ek dink dis wat jy sê. Luister man, jy weet dat alles wat goed en reg is,
ons praat oor die dinge en ons ek dien jou daarin. Maar in hierdie saak kan ek nie vir jou luister. Jy moes vir die Here geluister. Jy luister nie nou vir hom. So, as jy nou 'n baie simpel voorbeeld, kerk toe gaan. So hy sê ons gaan Sondag so toe, dan sê hy nee, ek kan, dis nie reg. Dis nie reg nie. Die Here sê ons moet kyk. So is 'n voorbeeld. Kom ons gaan net oor na wat beteken dat die man is die hoof van die vrou. Dis die versie, vers 23. Die man is die hoof van die vrou, soos Christus hoof is van die gemeente en hy is die verlosser van die liggaam. Nou ek wil vir jou die vraag vra. Wat sê een wil jy die graagste wees? Wat sê een is die meeste? Hoofskap of onderdanigheid? As jy moet kan kies, wat sê een wil jy hê? Wat sê een sal jy vat? Wat sê een is die minste moeite? So dis hierdie ding, nee, van om 'n hoof te wees soos Jesus Christus is 'n hoë opgawe. Goed, en ek dink dit is wat in die verlede baie keer misbruik is, vandag ook nog misbruik is. Een van die hoe lyk Christus se hoofskap? So ek wil graag hierdie lees. Hoor wat sê Jesus Christus in Markus 10. Lees vir ons vers 42 tot 45, 45. Hy sê, julle weet dat die wat gereken word as owerstes van die nasies oor hulle heers en dat hulle groot manne oor hulle gesag uitoefen. Dan sê hy, so moet dit onder julle nie wees nie, maar elkeen wat onder julle groot wil word, moet julle dienaar wees. En elkeen wat onder julle die eerste wil word, moet almal se diensknegt wees. Want die seun van die mens het ook nie gekom om gedien te word nie, maar om te dien en sy lewe te gee as 'n losprys. So, die Here sê, hy verwys na die wêreldse verstaan van hierdie goed. Hy sê, die groot manne wat gesag uitvoer. Hy sê, maar onder julle moet dit nie so wees nie. As jy die hoof is, moet jy die grootste diensknegt wees. En ek dink dit is wat in die huwelik so is. Die man moet, om hoof te wees beteken ek is die grootste diensknegt. Daar het ons nou oor gepraat. Nou, wat het die Here Jesus, hy sê hier, hy is die seun van God, wat aarde toe kom. As daar een mens is wat gedien moet word, is dit Jesus Christus. En hy sê, ek het nie gekom om gedien te word, maar om te dien. En om my lewe te gee, vir my bruid. Dis eintlik wat dit is. So, ek dink dit beteken letterlik, dat elke man wat met 'n vrou getroud is, moet sy lewe vir sy vrou gee. Of dit nou beteken, mag God dit behoed, dat daar so 'n dag is wat jy letterlik jou lewe gaan moet gee, as daar 'n situasie ontwikkel, mag God dit behoed, maar dan moet 'n mens bereid wees. Maar andersins in elk geval elke dag, jou lewe aflê vir jou vrou. Nou, ons jong manne was nooit in die weermag nie, maar die ouer oom sê vir ons, daai generaal wat voorhardloop, jy sal jou lewe vir hom gee. Hy wat bereid is om sy lewe vir jou te gee. Dis nie 'n probleem om te volg nie. So ek dink dis die hele ding. Dit vat meer om die hoof te wees as om die onderdanig te wees. Dis 'n vreugde om iemand te volg wat sy lewe vir my afneem. Ek dink net daar bly en sê ek volg. Dit beteken die een wat hoof is, loop voor. Ja, nie van agter af voor en toe aan nie. Maar loop eintlik voor en jy loop agterna. Dis presies wat dit is. Nou, hierdie is nie 'n miskenning van die vrou se rol en die vrou se intellek. Dit is baie keer so dat 'n vrou eenvoudig slimmer is as haar man. Dit is so. Dat 'n vrou soms maar daarom is dit net eenvoudig dwaas as 'n man in sy hoofskap nie dialoog het met sy vrou nie. En as jou vrou sê, hoorie, hierdie ding gaan nie werk nie, is dit dwaas om te sê, nee, ons sal dit so doen, ons gaan dit so doen. Ek bedoel, dit nie besluit ons saam oor. Maar daar is partykeer hierdie met 'n beroep wat ons eendag gehad het, was dit net ons het al die kante, ons het nie geweet wat nie, en my vrou het gesê,
kom sê vir my wat gaan ons doen. En ek dink dit, en ek wil sê, nee, jy weet, sê waar, as jy nie wil gaan nie, dan gaan ons nie. Sê jy? So, as dinge verkeerd loop, dan kan hierdie ene terugkom, verstaan. Ja, maar jy was die een wat nie wou. Nou dit is nie boodskap nie, dis lafhartigheid. So, ergens moet die besluit geneem word, en dan moet ek pa staan vir die besluit. Goed, en 'n wyse vrou sal wanneer die man oorleg gepleeg het, en wanneer sy self bewus is van 'n moeilike besluit wat dit was, dan op besluit geneem moes word, as dinge skeefloop vorentoe, gaan sy hom steeds ondersteun. Ja. Goed. Manne, julle moet julle eie vroue lief hê, sien daai gedeelte. Soos Christus die gemeente liefgehad en homself daarvoor oorgegee het, hier sien ons weer dat die Here het homself uitgestort vir sy bruid. Hy het sy lewe gegee vir haar. En nou wil ek vir jou vra, hoekom in hierdie gedeelte is hierdie eksplisiete opdrag aan mans om hulle vroue lief te hê? Hierdie gidstuk gaan oor die huwelik, maar nou sê Paulus eintlik net vir die vrou, vir die manne om die vrouens lief te hê. Daar staan nie direk lief te hê. Hoekom is dit so? Dis maklik om 'n vrou lief te hê. Maar daar steek dalk iets aan. Is dit nie dalk omdat die Here die vrou juis kon sê meer emosioneel geskaap het, hulle wys maak nie vir liefde, en mans is nie so geskaap nie. Hoekie Gerard, daar agter jou? Ek dink dis omdat hy net gesê dat die vrou onderdanig aan die man moet wees. So hierso sê dit net hoe die man aan die hoof moet wees, en daai nie net kan die kind maak vir dit tot. Goed, so die liefde van die vrou se kant af is geïmpliseer in 'n geval. 'n Wimpie en dan Pieter? Ek dink as jy die trend volg van God roep ons. Ja. Sy liefde oor ons is groot en daarom reageer ons op sy liefde. En uit daai trendtyd loop dit dan van daai kan jy sê van daai hiërargie af loop dit dieselfde deur ondertoe, soos wat Christus vir ons lief was en ons gesterf toe ons nog sondaars was. Net so in daai selfde lyn en in daai selfde trant roep die teks dan op, wanneer jy moet vir julle vrouens lief hê. Nou, so wat baie van julle is inisiatief, né? Initierende, die man moet inisiatief neem in hierdie saak. As 'n man vir sy vrou lief is, uit sy pad uitgaan om vir haar lief te wees, vrouens beantwoord dit met liefde. Dis hoe dit werk. Daar was dit nog aan en dan Tina. Ek dink ook die Here ken 'n vrou se hart, dat hy daai opdrag gee, dis die belangrikste ding in 'n vrou se lewe. Nie om die hoof te wees nie, maar om lief te ontvang van 'n man. Ja. Dan Ek sê altyd vir die kinders, die Here gee ons nie opdragte wat ons natuurlik van self reg sou doen nie. Hy sê vir ons die goed wat hy weet, ons moeilik en swaar is. Ja. Dus ek dink dit is so ek gaan nou vir jou kans gee. Iets wat ek met my kinders daar onthou is ek het op 'n plaas geword, so my pa was die ouderling van ons bure en toe staan daar 'n moeilikheid in die huwelik. En toe het hulle hieroor gepraat en die dinge ek het was nou 'n kleintjie wat daar by staan, maar toe sê hy, maar ek is nie meer lief vir hom. En toe sê my pa vir hom, maar dit is onmoontlik. Dit is onmoontlik dat jy nie lief kan wees meer vir hom. Dit is 'n opdrag. Dit is 'n opdrag. So Hollywood sê liefde is 'n gevoel. Maar mans het veral nodig om te hoor, liefde is 'n taak. Dit is 'n opdrag. As jy vir iemand lief wil wees, dan kan jy. So dis onmoontlik. Jy kan nie sê jy is nie meer lief vir hom nie. Word dan lief vir hom. En dit is regtig so. Ek wil mens lag nou daaroor, maar dit is hoe dit is. Frans op. Dit is baie belangrik want as mens jonk is en jou vrou is mooi pragtig en alles dan is dit maklik. En dit gaan net oor die liggaamlike en daai dinge dan gaan dit natuurlik as jou vrou ouer word, jy word ook ouer, maar vir jou voel dit nie so nie, dan gaan jy nie meer daai liefde hê vir jou vrou nie. Maar as ons die definisie anders maak en sê nee, dit is 'n opdrag en dit is meer as net daai liggaamlike gedeelte, dan word dit heeltemal anders. Dit is verseker. So ek gaan nog vir 2 gelede gee vir Ek wil net wat ek dink is 'n vrou commit met haar hart baie makliker as 'n man. En sy commit aan een man. En 'n man
is anders geskape deur die Here. Nee, hy kan 'n klomp vrouens lief hê. En ek dink dis waarom die opdrag so is, dat jy jou eie vrou moet lief hê en jy moet haar lief hê. En geen ander een. Geen ander een. Dankie Rina. Alicia, jou hand was op. Kies, ek vergeet. Ek dink net dit is makliker vir 'n vrou om onderdanig te wees as sy liefde ontvang. Ja. Dan gee sy makliker onderdanigheid vir haar man, want as sy nie liefde ontvang nie, dan raak sy hartlik was en dan Maar dit is ek om liefde te kan ontvang. Dankie dat jy dit sê. Dit jy weet, ek kan baie keer verstaan hoekom vrouens harde kwas raak. Want as jy sien hoe dat sy ontvang die liefde, hierdie selfprysgawe, hierdie liefde wat van Christus, is die Griekse woord agape. Daai woord beteken om per definisie my belange terug te sit en jou belange op te sit. So as daai liefde, as 'n vrou dit ontvang, is dit nie vir haar probleem nie. As sy dit nie ontvang nie, hoekom moet ek vir jou luister? Hier niks in jou lewe wys vir my hierdie selfprysgawe. Ja, so hoekom moet ek vir jou luister? En dit kry jy dan. Ek gaan nou regtig nog 2. Jou hand was op gewees, Gerard? Ek het advies, jy het nog 5 minute. Ja. Dan moet jy sê vir die Stel vir die man op. Ja, ek wil net dieselfde sê as jy het gesê, dis daai deel wat my outomaties dink, as ek praat van Christus as 'n liefde vir die gemeente, dan dink ek aan daar waar hy met Johannes gepraat het, het jy my waarlik lief? Dan gebruik ek die woord eros aanvanklik en dan gebruik hy agape. En die oomblik as hy agape gebruik, dan kan hy eintlik nie sê hy het nog nie daai liefde nie. Ja. En ek dink mense moet dit teenstel teenoor die Hollywood definisie van liefde, daai gevoel wat Frans Jacques eintlik na verwys, daai gevoel wat jy eintlik het as ons altyd jonk is, daai verliefde gevoel. Ja. Dit is 'n liggaamlike, dit is daai eros liefde, maar agape is iets baie dieper as dit. Ja. En dit is dankie Gerard aan Erika wou sê. Ek wil sê dat 'n vrou is soos 'n blom. As hy nie water kry nie, dan groei hy nie. En so die Here ons wêreld vir ons gegee om te versorg. En as ons nie water gee daar nie, dan kan niks, dan verdor dit. Ja, ek dink dit sê dit baie goed. So ons gaan nou ook ietsie daaroor sê. Ek dink wat aan Erika daar sê dit baie goed. So julle, daar's nou nie tyd nie. Maar kom ons sê gou vir my, wat dink jy gee vir my een van die beste voorbeelde van waar 'n man sy vrou lief het. Selfopoffer. Daar was in die kring. Vergifnis. Ja, dit my as die ander persoon in watter opsig ons is almal sondaars en oortree, maar ek dink vergifnis. Ja. Goed, as hy sy vrou vergewe, bedoel jy? Ja. Om onvoorwaardelik lief te wees. Goed, ek dink dit som dit op. Ja. Jonel? Weet jy, Pieter, jy vra nou, daar's nou spesifiek prakties. As my man moeg van werk afkom, en hy werk 2 keer so lang soos wat ek werk. Jy vra prakties. En hy help met die huis en om sokkies die wasgoed op te vou en weg te kom. Dit is vir my prakties, want hy is baie moeilik as wat ek is. Ja. En hy sien kans om vir my te help, sodat ons gelyk kan klaarkom en gelyk kan gaan slaap en gelyk kan is. Dit is selfprysgawe. Ek dink dit is 'n goeie voorbeeld. Een van die mooiste voorbeelde van 'n man se liefde vir sy vrou en 'n kondisie van hom Hierdie is om Hierdie se pa vir sy ma. Hoe hy vir haar gesorg het, sy het probleme gehad met haar tande en hy het gesorg dat haar tande versorg word voor hulle huwelik. Hy het daarin sy haar en haar 2 kinders onder die vlek geneem en versorg en lief gehad. Tot die dag van sy dood. Dit was my een van die mooiste liefdesverhale wat ek ooit in my lewe gehoor. So en dit is 'n aanhoudende selfprysgawe. Dit is nie ook. Dankie Rita. So ek wil sê 'n man wat sy werk gaan doen, hard gaan werk, dit is selfprysgawe. Dis waarvoor jy ook geroep is. Gaan doen jou werk en werk hard en goed. So ons Karyna sê ek het 3 minute. Ek wil net sê 'n man het 'n verantwoordelikheid ten opsigte van sy vrou se skoonheid.
dit kry ons ook uit hierdie teks uit. Christus maak sy bruid mooi, mans maak hulle vrouens mooi. En dis wat Tannie Erika gesê het. So, hy maak al onder andere mooi deur die waterbak van die woord. So, dit beteken, vrouens wat in liefde gelei word, in die woord, deur 'n man, word mooi. Dit is net so. Dus hy kry innerlike skoonheid, dit het implikasies vra uiterlik, en dit is, ek dink die hoofskap, sy belangrikste deel is die geestelike hoofskap, om leiding te neem as hoof van jou. En as jou vrou meer kennis het van die Bybel, dan is dit goed, dan luister jy ook. Maar jy het die verantwoordelikheid om die huisgesin te lei, om seker te wees, daar is huisgodsdiens, daar word saamgebid. En dan maak het 'n vrou mooi. Ons het iemand baie jare terug geken, wat getroud was. En ons het nie baie van die man gehou. En die vrou het altyd baie sleg gehad. En toe is die man oorlede. En dit was seker 'n jaar later dat ons weer die vrou sien. En ons kan nie vinnig genoeg wegkom en net vir mekaar sê, ja, kyk net hoe lyk die persoon. En toe wonder ons net, maar het daai blom water gekry? Wat het gebeur in daai huwelik? Dat mens kon dit aan haar sien. Sy was nie gelukkig. So ek dink net, wat jy vir jou vrou sê, hoe jy met haar praat, sê jy vir haar sy's mooi, jy lyk vandag vir my mooi, al hierdie goed, dit is die blom wat moet water kry, en dit is ons opdrag, 'n man, verantwoordelikheid in opsig van sy vrou. Die laaste ding om jou vrou iets lelik van te sê, en om haar seer te maak, want die Here sê, die huwelik is so intiem, dat jy maak jouself seer. Om jou maat seer te maak is die domste ding wat jy doen. Jy doen dit eintlik maar ook teenoor jouself. Dan die laaste gedagte uit die teks uit, voor ek klaar is, Karyna, is vers 31, hou einde van Genesis 2 aan, wat sê die huwelik is 'n instelling van God. God het die huwelik ingestel, en dan deel van daai, sê hy, daarom sal die man sy vader en moeder verlaat en sy vrou aankleed, en hulle sal een vlees wees. So daai verlaat is baie belangrik. 'n Huwelik kan nie dit oorleef wanneer 'n man of 'n vrou nie hulle ouerhuise verlaat. En ons het nie tyd om in al die detail op in te gaan nie. Maar dit beteken, seuns moet hulle ouers verlaat, dis 'n geestelike verlaat, ons is 'n nuwe huis, oupa met die baie geld gaan nie ons huis regeer nie, ons neem besluite hier. Goed, en die dogters veral jong dogters met 'n sterk ouerhuis, met 'n pa wat 'n sterk standing in die gemeenskap het. Dis vir hulle baie moeilik, want nou trou ek met Frikkie, hy is 21 jaar oud, hy het nog nie so behoorlike inkomste nie, maar ek moet my pa verlaat. Die besluite word hier geneem. Ons vra sy raad, sê vir hom dankie vir die geld, ons kyk of ons weg kan kom van daai af. So ons wil, daai verlaat beteken, ons wil nie daai hê nie, ons wil op ons eie staan. Maar die laaste een, ouers moet hulle getroude kinders verlaat. Dit is so belangrik. Jy is nie goed vir jou kind as jy hulle nie verlaat. As jy hulle nie toelaat om te luister. So, versuim om te verlaat lei tot verwoesting van al twee verhoudings. Nee, jou verhouding met jou ouers, as jy nie jou ouers verlaat nie, verloor jy jou verhouding met jou ouers. En met jou man. Dit is so dom. Die een wat jy probeer in stand hou, meisiekind is so lief van my pappa, so ek probeer hom in stand hou, ek luister meer na hom as na my man, dan verloor ek op die ou eind al twee verhoudings. Dit is sleg vir my verhouding met my pa, en natuurlik met my man. So die manier wat die Here voorskryf is, verlaat. En dan behou jy al. So, dit is, ek dink ons gaan daarmee stop.